Hallo julle en baie welkom by ons aanlyn diens. Dit is vir my lekker om met julle almal weer te gesels. Ek hoop julle kwartaal het baie goed begin en dat julle nie al klaar uitsien na die volgende vakansie nie. En ek hoop dat die koue julle nie so baie pla nie. Nou as ek kyk na my lewe, is daar een persoon wat vir my ongelooflik spesiaal is. En dit is my pa. My pa weet net wat om vir my te sê in watter situasie ek is. As ek hartseer is, weet ek my pa gaan vir my so simpel grappie vertel wat hy altyd vertel en dit gaan my maak lag. As ek net nodig het vir iemand om te luister. Jy weet partykeer gaan jy net deur 'n baie moeilike tyd en jy het net iemand wat nodig wat daar sit en vir jou luister. Nie jou oordeel nie of nie vir jou nou wil raad gee nie, hulle wil net luister. Dan is my pa die persoon na wie toe ek gaan. En soms as ek net voel alles gaan verkeerd, dan is my pa die persoon wie ek bel om mee te praat en net vir hom te sê, ek verstaan nie hoekom dit gebeur nie. En ek weet toe my seentjie gebore is en hy verskriklik siek was, het my pa vir my gebid en het ek heeltyd na my pa toe gegaan en kon ek by my pa 'n bietjie net toegevou voel in liefde. Nou ons almal het daardie een spesiale persoon in ons lewe. Daai persoon wat weet hoe om jou te maak lag, die persoon saam wie jy lekker kan speel, met wie jy kan praat, met wie jy jou hart kan deel. Daar's gewoonlik of dit is dalk jou ma of pa ook, of dit is dalk 'n maatjie by die skool of jou ouma of jou oupa is dalk daai spesiale persoon. Dis iemand wat jy weet, hulle het jou lief en hulle maak jou altyd voel asof jy gelief is. Nou, die Here het daardie mense in ons lewens gesit, sodat ons kan vreugde ervaar. Want die Here het ons nie gemaak om alleen te wees nie. Nie eens God is alleen nie. God het vir Jesus en die Heilige Gees. En so toe maak hy mense, en hy besef, Adam kan nie alleen wees nie, en hy gee vir Adam 'n maatjie Eva. En so ek en jy in ons lewens is nie gemaak om alleen te wees nie. Ons is gemaak om mekaar op te bou, om mekaar op te help. Ons is daar om vir mekaar vreugde te bring. Weet partykeer dan voel jy net bietjie alleen. Jy voel, niemand verstaan jou nie, niemand gee om oor jou nie. Daai's 'n baie aaklige gevoel. Nou wanneer ek en jy by ander mense is, dan kan ons vreugde ervaar. Hulle kan, dalk sê hulle net daai een regte woordjie wat jy al lank wag om te hoor, of hulle sê net die regte ding om jou te laat glimlag. En dis hoekom die Here vir ons mekaar gegee het. Nou in die Bybel, in 1 Samuel 16 vanaf vers 14, lees ons van koning Saul. Nou koning Saul was die eerste koning wat die Israeliete gehad het. En koning Saul het toe 'n baie donker, bose gees binne hom gehad. En elke keer wat hierdie gees hom kom pla het hy nie geweet wat om te doen nie. En toe vind hulle vir Dawid. En Dawid kon die harp speel, maar hy kon dit baie goed speel. En wanneer ook al Dawid die harp gespeel het koning Saul beter gevoel en het hierdie bose gees hom verlaat en kalm geword. En dan het hy sommer baie meer vreugde ervaar. Hy was nie meer so oorweldig en donker en bang en koud nie. Hy was nie so kwaad meer nie. Dan was koning Saul weer gevul met liefde, met rustigheid, met kalmte. En so het die Here vir jou en my gawes gegee, sodat ons in mekaar se lewens kan mekaar help. Jy weet, dalk het jy 'n gawe van kuns, of 'n gawe van sing, of jy's net 'n vriendelike persoon. Selfs om vriendelik te wees, kan die Here gebruik om iemand se dag goed te maak, om iemand te laat weet, hy is lief vir hulle is gelief, hulle is nie alleen nie, hulle hoef nie te bekommer nie. Die Here gebruik jou en my en die gawes wat hy ons gee, om vir ander mense vreugde te bring, om ander mense geliefd te laat voel, om hulle te omhels. En partykeer het ek net nodig vir iemand om te gaan, weet jy Tiffany, die Here het jou lief. En ek kan nie dit vir myself sê nie, want ek glo dit nie. Ek glo nie dit wat ek sê nie. Maar as iemand anders dit sê, hoe weet hulle, ek dink nie hy het my lief nie. Verstaan? En so, daarom moet ek en jy gehoorsaam wees aan die Here. En om toelaat om hierdie gawes wat ek en jy het, te gebruik, om vreugde vir ander te bring. Nou ek hoop hierdie week gaan julle geleenthede soek, oomblikke soek, wat julle vir ander maatjies kan vreugde bring. Kom ons bid saam.
Vader, dankie dat U ons liefhet en dat U ons talente en gawes en ons harte gebruik om vir ander mense ook vreugde te bring en hulle te laat voel, hulle is geliefd. Ek bid dat ons hierdie week na U toe sal draai wanneer ons geleenthede soek om net vir ander mense ook 'n bietjie vreugde te bring. Ek bid dit nie in my naam nie, maar in Jesus naam. Amen. Julle moet 'n baie lekker week hê. Ek sien julle volgende week. Bye.